Om te dink dat dit alles begin met die belydenis. U is die Christus, die seun van die lewende God. Turkye, die land van oud en nuut, van moderne en antiek, die kombinasie van die twee en Bybelse Klein-Asië. Baie keer as mense toer of rondreis, dan besef hulle nie dat Turkye is regtig die Klein-Asië van die Bybel. En as jy mens oor Klein-Asië dink, dan gaan jy ver terug. Jy gaan na Paulus se sendingreise, jy gaan na die sewe gemeentes van Openbaring, jy gaan na die briewe van Galasiërs, jy gaan na die briewe van Petrus. Jy gaan na die hele Kolossensebrief, die hele brief van Efesiërs. Jy ontsluit die Nuwe Testament in so groot mate. 'N Land van oud en nuut, 'n land wat getuig van ou waarheid, wat vandag steeds 'n waarheid is, wat in die toekoms steeds bekend moet wees. Kom ons oordink so 'n bietjie die land van oud en nuut. Ons dink so 'n bietjie die Bybelse Klein-Asië. Ons reis so 'n bietjie op die voetspore van Paulus en die sewe gemeentes van Openbaring.